Ek wil vanmôre 'n bietjie praat met ons oor die tipologie van Samson. Nou baie van nou vanmôre is 'n teaching. So vanmôre moet jy vanmôre is nie 'n preekie, vanmôre is 'n teaching. So vanmôre moet jy oplet in die klas en jy gaan miskien al die preekies kan sien. Vanmôre is daai Avis is B story. Okay. Nou wat beteken tipologie? Tipologie, ek is baie lief vir tipologie. Dit leer jy nogal baie van die Bybel en laat jy nog die Bybel beter verstaan ook en op as my kop in die pad hierso kan jy sien hier agter my. Die tipologie leer jy nogal baie van die woord want dit leer jy nogal die diepte van die woord. Alles in die Bybel het betekenis. Nou die woordjie tipologie beteken dat iets is 'n tipe van. Dit beteken soos iets is 'n tipe van iets. So dit is nie, dit beteken nie dit is daai ding nie. Dit beteken dis 'n soort van. Dis soortgelyk, dis 'n tipe van. Okay, dis 'n voorstelling daarvan. Nou, vir so van ons vanmôre bietjie kyk oor die tipologie van Samson. Wie van julle ken nou nie die storie van Samson nie? As jy nou nie die storie van Samson ken nie, gaan ek aanbeveel jy moet terug aan sonnaarskool toe. Gaan vra jou sonnaarskool geld terug. Want dan jy nou vir nie sonnaarskool toe gaan nie, nou nie regtig nie. Wat jy kan doen is gaan lees Rigters 13 tot Rigters hoofstuk 16. So Rigters 13 tot Rigters 16. Dan gaan jy die hele verhaal sien van Samson. So ek gaan nou nie vanmôre oor die hele verhaal van Samson praat nie. Ek gaan vanmôre praat oor die tipologie van Samson. Nou, want Samson was 'n tipe van iets. Hy was 'n voorstelling van iets wat sou gebeur het. Nou, as ons gaan kyk Rigters 13 tot 16, dit is waar ons die verhaal gaan kry van Samson. So julle kan maar saam met my agter op die bord volg as julle kan sien. So van Rigters 13 tot Rigters 16 gaan julle die tipologie of die verhaal van Samson kry in die Bybel. Nou die tipologie wat ek nou verduidelik het beteken dit is 'n tipe van, dit beteken dit is nie daardie gebeurtenis nie, maar is 'n soort van, dis 'n weerspieëling daarvan. Dit is, verstaan julle wat is 'n tipe wat beteken tipologie? Nou alles in die Bybel het betekenis. Die goed is nie net in die Bybel geskryf vir Mahala en vir Peanuts nie. Alles in die Bybel het 'n betekenis. Daar's 'n rede hoekom sekere verhale in die Bybel opgeskryf is. Baie mense sal verstaan, maar ek kan nie verstaan hoekom is hierdie gedeelte nou byvoorbeeld in die Bybel nie. Wat het dit van toepassing op my? Ensovoort. En net so ook het alles in die Bybel betekenis. God het in die Ou Testament 'n vooruitskouing gegee van die Nuwe Testament. Nou, die groot probleem in vandag se tyd wat ons het, is mense vermeng die ou en die nuwe verbond met mekaar. Hulle vermeng, ons noem het confusing the covenants. Weet julle hoe baie kry het? In die week kry ek weer te doen met 'n persoon wat vir my 'n vraag vra oor die Sabbat en die wet en die goed. En toe ek wil sê, maar dit is vervul in Christus, vir ons wat uit die heidense nasies tot bekering gekom het, wat van ons van toepassing is vir ons leefwyse, en wat God wil hê ons moet leef as die boek van Romeine tot en met Filemon, dit is van toepassing op ons heidige kerk vandag, wat van lering is. Die hele woord is ingegee en is nuttig tot lering en regwysing en al die goeders, maar wat ek bedoel van ten opsigte van ons redding, wat vir ons gegee is, wat ons moet doen vir ons redding, is die boeke Romeine tot en met Filemon. Dis wat ons moet nakom. En dis die Nuwe Testament, dis die evangelie, dis die Nuwe Testament, die Nuwe Verbond. En toe sê die persoon vir my, man, ek glo die hele Bybel. Ja, ek glo ook die hele Bybel. Maar die Ou Testamentse praktyke en se dinge is nie van ons vandag op toepassing nie, omdat dit in vervulling getree het. Dit is vervul, dis afgehandel. Dis hoekom dit 'n Ou Testament is en 'n Nuwe Testament. Die Ou Testament is oud, hy's afgehandel, hy's afgesluit. Die Nuwe Testament is waar volgens ons lewe. En so was alles in die Ou Testament 'n vooruitskouing van die Nuwe Testament. So alles wat in die Ou Testament gebeur het, het 'n vervulling in die Nuwe Testament. So die Ou Testament was dit 'n vooruitsiening gewees na wat iets moet gebeur in die Nuwe Testament, en in die Nuwe Testament het dit in vervulling getree. Nou weet julle wat kom ek agter ook van die mense, hulle verstaan nie die woordjie vervul nie. Want as ons 'n bietjie gaan praat ook daar in Matteus 7 waar hulle of daar in Matteus waar die Here praat, waar hy sê, waar Jesus sê, maar ek sê vir hulle dat nie een jota of een titel van die wet ooit sal verbygaan nie. Het julle al daai argumente gehoor van dit? Nee. As jy daarso gelees het Matteus hoofstuk 5, dan vers 17. Dan sê hy, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om dit te ontbind nie, maar om te vervul. As julle sê, Jesus het gesê, hy het nie gekom om die wet te ontbind nie, ons moet nog steeds die wet onderhou. Dis hulle redenasie. Maar hulle vergeet van die woordjie, ek het nie gekom om dit te ontbind nie, maar om te vervul. Nou wat beteken die woordjie vervul?
Vervul betekent dus afgehandeld. Dus volbring. Tetelestai, wat het Jesus aan die kruis geroep? Tetelestai, dit is volbring. Dis afgesluit, dis afgehandel. Dis klaar betaal. Dan gebruik hulle gewoonlik uit tekst, dan sê hulle, want voorwaar ek sê vir hulle, voordat die hemel of die aarde voorbij gaan, sal nie een jota of een titeltjie vir die wet ooit voorbij gaan, totdat alles gebeur. Ek het een rukterige boodskap gedoen, so 2-3 weke terug, het ek een boodskap gedoen van die funksie van die wet. Toe ek hierdie vers verduidelik. Elke wat dus wat die mensen van die geboeie doen en so aangaan en aan, dan sê, ek sê vir hulle die gerechtigheid die vloed sal word en so aan, so nie een jota of een titel sal voorbij gaan totdat alles vervul is nie. Nou wat beteken dit? Vir die sondaar is die wet toch daar, tot en met die witroon oordeel. Die wet gaan heers oor, die wet heers oor die sondaar. Maar vir die wie tot Christus tot bekering gekom het, wat is die wet vir hulle is? Betaal, dus die prijs is betaal, dus afgaan is vervul. Nou in die Oud Testament was dit een vooruitziening van die Nieuwe Testament en die Nieuwe Testament is een vervulling van die Oud Testament. So dit beteken dit wat die Oud Testament vooruit aanskou het of vertel het van, het die Nieuwe Testament kom vervul. Ok, so die leven van Samson was ook typologisch van Jesus. So as ons kan sien, ons kan een type van Jesus sien in Samson. Nou, Samson was nie Jesus nie. Samson is nie Jesus nie. Hy het in baie mal nie soos Jesus opgetree nie. Maar ons kan baie van sy leven, kan ons sien in die bediening van Samson, in sy leven kan ons ook die bediening van Jesus ook sien, en ook die verhaal van Samson. So, en ons sien hierdie typologie in sy geboorte, in sy leven en sy dood, kan ons baie typologie van Jesus nogal sien, hoe die Bijbel, onthou die Bijbel praat van die wet en profete. Nou hier is nog so type van die wet en profete. Nou God het rigters opgestel in die Oud Testament, en wat was hulle? Hulle was teachers, rigters. So was Samson een rigter, net bijvoorbeeld, Samson was een rigter, een teacher vir sy volk, net so was Jesus een teacher, een rigter vir sy volk. Maak het sin. So Samson was een type van Christus in die volgende areas. So ons kan sien dat ons kan een soortgelijke beeld tref, om te sien, maar daar is een vergelijking. Ons kan sien, daar is een type van Jesus in Samson's bediening ook. In sy geboorte, met sy komst, ons kan sien bijvoorbeeld sy naam wat hy gekry het, sy offer wat hy gebring het, sy commissie en sy opdracht wat hy gehad het, sy consecratie en afsondering tot die heiligheid wat hy gehad het, en die betekenis van Samson's hare selfs, die keuses wat hy gemaakt het, sy oorwinnings, en dan was daar een hele klomp ander typologiese ooreenkomstige wat ek vir julle nog gaan wys, wat ooreengestem het met Jesus' bediening. So wat ons kan sien wat 'n vervulling was. So in daai tyd vir Israel was Samson, ek wil nie sê hy was Jesus, hy was soos, hy was 'n type van Jesus, hy was 'n rigter, God het hom gestuur as 'n rigter vir sy volk, as 'n verlosser vir sy volk. So ons gaan in hierdie lesing kyk na die lewe en die bediening van Samson, en dan ook vergelyk met die bediening van Jesus Christus. As ons vandag gaan praat oor Samson se lewe, daar het baie dinge in Samson se lewe gebeur. As ons vandag kan die bekendste wat ons kan dink, as ons dink aan Samson, dink ons aan Samson en Delilah. En ons dink aan sy lang hare, en ons dink aan die leeu wat hy verskeer het, en die duisend man wat hy met die kakebeen doodgeslaan het, en die jakkelse wat hy gevang het, en die fakkels aan hulle staarte vasgebind het, en ons kan dink aan die stadspoorte wat hy weggedra het, en joh, wat het Samson nog gedoen? Hy het die Filistynse lewe vir hulle nag gemaak weer. En ons kan dink ook aan die einde, die pilare wat hy uit mekaar gestoot het, en die dak in mekaar geval het, en hy het meer met sy dood tot die sterwe gekom, hy het een groter overwinning in sy dood behaal, as sy lewe. Nou kom ons gaan kyk dan bietjie na die typologie. Eerstens in sy geboorte. Samson was typologies aan Christus met sy geboorte. Hy was gebore om 'n redder vir sy volk te wees. Net soos wat Christus gebore was om 'n redder vir sy volk te wees. So in hoofstuk 13 kan ons lees daarso hoe die engel van die Here aan Manoach en sy vrou verskyn het. En hierdie engel wat in die vorm van 'n man verskyn het, was niemand anders as Jesus nie. Want onthou in die Ou Testament het Jesus as die engel van die Here gemanifesteer. En dit was Christus self wat genadiglik aan Manoach en sy vrou verskyn het en beloof dat Samson gebore sou word aan hierdie onvrugbare vrou, want sy vrou kon nie kinders baar nie. Ne? Kom ons kyk na Jesus. Soos ons verlosser was Samson se geboorte wonderbaarlik. Ne? Was 'n wonderwerk. Sy ma was onvrugbaar. Kom ons kyk na Maria. Maria was 'n maagd. Geen saad van 'n man het haar swanger gemaak nie.
Hij was een speciale gave van God. Net zo was Jezus een speciale gave van God. Zijn geboorte was bereikt door goddelijke ingrijping. Dus door God gegeven. Net zo ook was Jezus zijn geboorte door God gegeven. Samson zijn geboorte was ook voorspeld door de engel van de Heere. Net zoals die engel eerst aan Maria gekomen het, en toen naar haar man Jozef, zo kom die engel van die eerste man ook en sy vrou. So Jezus self het aan hulle aangekondig dat sy een kind sou baar, en wat gebeur met Maria? Die engel Gabriel kom, en hy sê vra, sy sou een kind baar. Dus dit is, sien hulle wat betekent typologie? Dit is een type van, dit is basis, hulle sê amper, history repeats itself. Ons sê amper so iets. Ne? Alles oor Samson, alles oor sy geboorte, het sy leven, sy dood, was intiem verbind met drie dinge. So daar was drie hoofpunte wat uitgestaan het, en al die drie punte wat het alles saamgevat. So alles oor Samson en alles oor Christus was bedoel, is saamgebind door drie punte. En dit gaan oor een belofte, oor een offer en oor een naam. So die drie punte het die hele bediening van Jezus en die hele bediening van Samson ook bij elkaar gevat. Een belofte, een offer en een naam. So eerst is kom ons kyk na een belofte. Samson is geboren en het geleef en gesterf volgens die genadige belofte en die doel van God om zijn volk te red. So God het vir hulle een belofte gegeven dat hy een redder sou stuur vir sy volk. Want kyk als wat sy, daar is in Rigters 13 vers, van kyk, jy sal swanger word en is seënbaar en geen skeermes sal op sy hoofd kom nie, want die kind sal het Nasareer van God wees, van die moederskoot af, en hy sal begin om Israel in die hand van die Filistyne te red. En so was het ook met Jesus Christus. Hy het in die wereld gekom, op ere van genade, om sy mense te red, omdat God die eeuwige lewe aan sy uitverkorenes beloof het, voor die wereld begin het. Nou, daar is baie tekste, ek gaan dit so van vele lees, jy kan dit vele neerskryf, dit sal op die DVD, as ons dit gaan uitsit, gaan julle ook die tekstverse daar kan kry. Maar 2 Timoteus 1 vers 1, en Titus 1 vers 2, en dan, kyk wat skryf, daar is in 2 Timoteus 1 vers 1, Paulus apostel van Jesus Christus, dier die wil van God, volgens die belofte van die lewe wat in Christus Jesus is. God het een belofte gegee, van die begin af, dat daar een redder vir sy volk sal wees. Terwyl selfs met Adam en Eva, het hy gesê, daar sal een dag die saad van die vrou sal kom, en hy sal die slang sy kop vermorsel. Daar was een belofte geweest, net so was daar een belofte geweest vir Manoach. Dit is jyvers toe, die hoop op die eeuwige lewe wat nie kan liggen, het beloof het voordat die wereld begin het. Nog voordat Adam en Eva daar was, nog voordat die skepping daar was, was Godse plan al reeds in plek, dat hy die mensdom sou red. Is dit die almachtige God nie? So, die sondeval het God nie onkant gevang nie. Adam en Eva, wat die appel geëet het, ne? Ons, ek praat nie maar menselike taal, was nie vir God een surprise nie. Dit was, hy het al reeds die plan in aksie gehad, nog voor die skepping. Wow. Dis een almachtige, alwetende God. Prys die naam van die Here. Een naam. Alles, as ons kyk na Samson, alles het oor die man met betrekking op ter ere van die naam waarmee die engel van die Here homself aan Manoach en sy vrou geopenbaar het. Nou, as ons kyk Rigters 13 vers 8, en die engel van die Here sê vir hom, waarom vra jy so na my naam aangesien het 'n geheim is? As jy kyk na die Griekse verwysing na die woord geheim, sal jy sien die woord geheim hier regtig wonderful beteken, hè? Dit behoort aan ons verlosser, dit behoort aan Jesus, die naam, die behoort aan ons verlosser. Vir wie, deur wie alle dinge is. Alles is ontwerp om ter ere en die heerlikheid te bring aan die Here Jesus Christus. En Jesus was so te sê, ons Samson, wie sy naam wonderbaarlik is. En die werk van die verlossing is vooral op die lof en eer die vloerie van sy wonderlike naam. Nou, baie mense, baie ouens het nou weer teachings dat hulle hardloop oor die naam. En dan hardloop hulle weer oor die spelling van die naam, en die uitspraak van die naam, en die Hebreeuwse spelling van die naam, en daar is 10.000 verskillende soorte. Dit gaan nie oor die spelling van die naam nie. Dit gaan nie oor die wat die taal die naam is nie. Dit gaan oor die persoon wat die naam dra. En dit gaan oor die gesag wat aan hom toegeken is. Dis hoekom God sê, as hy praat in die woord van die waar hy sê, in die naam van Jesus Christus, hy sê, hy het die naam ontvang bo alle name. Dit gaan nie oor die spelling van die naam, dit gaan oor hy, Jesus Christus, hy wie die gekruisigde is, hy wie
die actie gedoen het, wat die werk volbring het, hy word geacht, hy word met respect geacht, hy word met eerbetoning gelaai. Dit is daar slechts één persoon wat het gedoen het, Jesus. Hoeveel, as ek vat in die geschiedenis, hoeveel mense in die geschiedenis was laam in die naam van Jesus? Selfs Barabbas sy naam was Jesus. Ne? Min mense weet het. Maar selfs Barabbas, die krimineel wat losgelaat is met Jesus Christus, sy naam was Jesus. Jesus Barabbas. Maar dit het nie gegaan oor die spelling van die naam of die uitspraak, dit het gegaan oor die persoon wat die naam dra. Daar's wie, hoeveel mense was in die verlede, of hoe kan ek sê, hoeveel mense is ons gekruisig vir ons sondes? Wie het opgestaan in die doodheid? Wie is die verlosser van die hemel en die aarde? Wie is die skepper? Daar's net een mens, en dit is wie? Jesus Christus. Nou, net by die stelling alleen, kanseleer ek hierdie hele Hebrew roots en heilige naambeweging, sy hele ideologie uit. Hoe maar as jy nie hierdie naam so uitspreek met hierdie spelling nie, dan hoor die Here jou nie. Jy is besig om Godse intelligentie basis te onderskat. Want het gaan nie oor die spelling nie. Dit gaan oor die persoon wie die naam dra. As ek bid in die naam van Nisselle, as jy die naam Jesus gebruik, gebruik die naam van God. Ek het hulle lesing daarover genoem, want ek gewys het, dis sommer klomp snert. Hulle het nie kloek en kloe van Grieks nie. Maar as jy gaan kyk na die naam Jesus, dan gebruik jy nou die naam van God. Nee, dit is nie so nie. As ek bid in die naam van Jesus Christus, deur die Heilige Gees, die Gees van God getuig saam met my Gees, dat ek kind van God is, en glo my, hy weet ek praat met hom. Maak het sê as ek probeer sê. Ek hoef wragtig nou nie daar te sit, ek moet eintlik kyk waar sy fotootjie, ek gaan dit vir julle WhatsApp, waar ek sien een mooi, dis eintlik is so komiek, so grappie, waar Jesus met die 12 disciples om die tafel sit, dan sê hy vir hulle, remember you must use my name correctly, is ja, so wachaga, wawa, so snel ek so naam, hy sê, with roll on the A and the E and wada, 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 met die spelling. Dit wil ek by eindelijk self doodlag, en myself, dit is hoe mense redeneer. Hulle redeneer eindelijk soos hulle achterente. Want jy onderskat, jy sit God in een boksie. Dit gaan nie oor die spelling van hem, dit gaan oor die persoon wat die naam dra. As ons gekyk na Simpson, Simpson sy naam het beteken soos die son. Hy was soos die son, wat beteken het? Powerful, krachtig. Hy was iemand dan wie, hy was een lichtdraer vir sy volk. Net so ook is die naam Jesus Christus, Jesus die Christus, wat beteken het, hy wie die verlosser is, hy die een wat vir ons gesterf het, wat opgestaan het in die dood, wat die dood oorwin het. So, sy naam is wonderbaarlik, sy naam is verlosser. Kom, ek gaan daar so in Handelinge 4 vers 12, dan gaan julle, ek probeer het nou mooi verduidelik, dat mense nou sal verstaan, wat ek hierby probeer sê, dat ek het makkelijk eenvoudig, verstaanbaar maak. Hy sê in Handelinge 4 vers 12, en die saligheid is in niemand anders nie, want daar is ook geen ander naam onder die hemel gegee, onder die mense gegee, waardoor ons gered moet word nie. So, nou goed, deur wie word ons gered? Na? Word ons gered deur die spelling van die naam, of word ons gered deur die daad wat die persoon aan die kruis gedoen het? Hoeveel mense het vir ons sonde aan die kruis gesterf in die Bybel? Hoeveel verlossers is daar in die woord van die Here? Hoeveel Messiasse was daar gewees? Ek praat van die ware Messias van sy volk. Hoeveel redders was daar vir ons? Daar is net een. So, hoor nou weer eens as ek die versie lees. Dit gaan nie oor die spelling van die naam nie. Waaroor gaan dit? Hy sê, in die saligheid is in niemand, hoor hy, die saligheid is in niemand anders nie. So, waarin kry ons ons saligheid? In Christus. Ne? Want daar is ook geen ander naam onder die hemel wat onder die mense gegee is, waardoor ons gered moet word nie. Hy bedoel nie die spelling van die naam nie, as hy praat daarvan die naam sê, daar is ook geen ander persoon gegee, waardoor ons gered kan word nie. Wie was ons redder? Jesus die Christus, wat aan die kruis gesterf het. Maak het sens. Daar is nog tekstverse wat jy gaan gelees, Romeine 12 vers 1 tot 3, en 1 Petrus 2 vers 5, Efesiërs 4 vers 32. Kom ons lees ons maar Efesiërs 4 vers 32. Terwyl is het daar is. Hierdie verborgenheid is groot, maar dit sê ek op die oog op Christus en die gemeente. So wat sê hy? Op die oog op Christus. So hy verwys na wie? Na spesifieke persoon. Het gaan nie oor die spelling van die naam nie.
of die uitspraak van die naam nie. Dit gaat door die persoon wat die naam dra. Daarom, als je ook gaan lees, Matteus 28 vers 19, gaan dan jy nog, kom Jesus by die doop, hy sê, gaan doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En leer op alles te onderhou wat ek julle beveel het. En dan kom hulle in Handelinge 2 vers 38 en sê, julle moet gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergeving van julle sondes. Nou is daar hierdie hengse bekleierij in die kerkewereld onder wie se naam ons gedoop het word. Dis nonsens. As jy gelees nou weer is die context van Handelinge 2 vers 38, en wie se naam word ek hoekom is hulle die naam van Jesus gedoop geword het? Want die Jode verwerp die drie eenheid. Hulle glo God is een, hulle verwerp Jesus as God. En omdat hulle misbreek met die wetsysteem, moes hulle gedoop geword het in die naam van Jesus, om te wys hulle glo in God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ons glo in God die Vader deur die Seun met die krag van die Heilige Gees. So dit gaan nie meer in die naam wie gedoop is nie. Dit gaan in die persoon wat die naam dra. Dit gaan door sy aksie. Vader, Seun, Heilige Gees, die drie eenheid van God. Ek hoop dit maak sin. Die woord van die sê, as jy met die woord reg sny. Ok, ons gaan aan. Die tweede ding waarmee hy baie vergelyking het, is een offer. So die eerste ene was die naam. Hy was een lichtdraer vir sy volk. Die tweede punt waarmee hy nou gepaard gaan is met een offer. Alles wat Samson was en gedoen het vir Israel was verbonden aan en ontstaan het te wys op een offer. As ons kyk dat sy hele lewe was toegewy aan een offer wat hy moes gebring het op die einde van die dag. Rigters 13, ons lees dat vanaf vers 19-21. Toen neem Manoach die bokkie en sy spysoffer en offer het op die rots aan die Here, terwyl wonderbare gaan offer die oog van Manoach en sy vrou en toe die vlam in die altaar opstyg na bo, het die engel van die Here die vlam van die altaar opgevaar en Manoach en sy vrou het gesien en met hulle aangesig op die grond geval en die engel van die Here het verder nie meer aan Manoach en sy vrou verskyn en daarop bemerk Manoach dat het die engel van die Here was. So as ons daar gaan kyk na daardie, ons weet dan dat Jesus was die engel van die Here wat daardie offer aangeneem het. So daar was, so Samson was een offer ook vir sy volk wat hy gebring het. Net so was Jesus ook een offer. En soos wat Christus daar die offer aangeneem het, wat Manoach gebring het, onthou daar was die diertjie wat geslag was, en daar die bloed was een offer tot die Here, en daar die offer was aangeneem, so ook was Jesus, ons lam wat geslag was, en sy offer was aangeneem, sy bloed is in die hemelse tabernakel gestort, en so is sy bloed ook vir ons een offer gewees, en in God het het so aanvaar, van dit. Dan kyk ons na die derde punt, sy kommissie. Tweedens was Samson typisch van ons geseënde verlosser in sy opdrag wat God as die redder van Israel. Toe die engel van die Here die geboorte van Samson aangekondig het, hy ook verklaar dat hierdie groot redder in die wêreld sou kom met 'n spesiale kommissie van die Here. En wat sê daar so Rigters 13 vers 5? Van kyk, jy sal swanger word en 'n seun baar en geen skerwees mag op sy hoof kom nie, want die seun sal van moederskoot af 'n Nasareer vir God wees en hy sal Israel begin verlos uit die hand van die Filistyne. So hy het 'n opdrag, hy het 'n kommissie gekry, hy het 'n opdrag gekry en gesê, hierdie is die doel van sy lewe. Wat is die doel van sy lewe? Hy gaan Israel verlos uit die hand van die Filistyne. So in daardie kommissie was sy ook typies van Christus. En dan gaan kyk ons nou 'n bietjie wat sy, wat, as ons kyk na Jesus, wat sou kom in hierdie wêreld, hy sou sy volk van hulle sondes verlos. Hy myn jou van ons sondes verlos. Nou kyk wat sê Matteus 1 vers 21. En jy sal 'n seun baar, dit is nou wat Gabriel ons nou vir Maria sê, jy sal 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. So hy en so Samson en Jesus het al twee kommissie ontvang om hulle volk te verlos. Die Seun van God is spesifiek gekom om sy volk van hulle sondes te red, net soos Samson, voordat hy die wêreld verlaat het, sy volk verlos het. So die Here Jesus, terwyl hy nie die wêreld verlaat, sy volk allemaal van hulle gered deur sy offer van homself. Dit is nogal awesome hoe jy, as jy die Bybel so kyk in typologie, hoe die Bybel in vervulling, alles so in vervulling tree. Sy konsekwensie en die afsondering tot die heiligheid. As ons 'n bietjie gaan kyk, Samson was afgesonder vir die werk van die Here. Hy was 'n Nasareer. Samson was ook 'n soort en beeld van Christus in sy toewyding aan God van sy moeder se skoot af. Hy was 'n Nasareer. Nou wat was 'n Nasareer? Nou jy kan 'n bietjie ook verder daar gaan lees in Numeri 6. Daar van vers 1 tot vers 21 kan jy presies gaan lees wat is die Nasareer gelofte wat hulle afgelê het. Maar net om vir julle nou te wys in Rigters 13 vers 5
Want kijk, jy sal swanger word en seënbaar, geen skeermes mag op sy hoof kom nie. Want die seun sal van moederskoot af een Nasareer van God wees. Hy sal Israel begin verlos uit die hand van die Filistyne. Daarop kom die vrou in en spreek met haar man en sê, man van God het aan my gekom. En sy voorkomst is die voorkomst van die engel van God, baie vreselijk. Maar ek het hom nie gevra waar hy vandaan was nie. En sy naam het hy my nie meegedeel nie. Maar hy het vir my gesê, kyk, jy sal swanger word en seënbaar. Drink dan nou geen wijn of sterk drankje en eet niks wat onrein is nie. Want die seun sal een Nasareer van God wees. Van die moederskoot af tot op die dag van sy dood toe. So, hy was afgesonder vir die werk van die Here. Nou, as sodanig was hy typisch van al die Nasareërs en die wet van die Nasariete. So jy gaan kyk in nummer 6, kan jy precies gaan lees wat dit alles behels. Ne? So wat het, die Hebreëse wet het om verbied om wijn, met alle producten van die druiwe af te hou, om hy moes lang haare gedra te hou. As jy gaan lees ook in die Bijbel, praat die Bijbel van een man moet kort haare dra, wat ongesnede haare is vir een man een oneer. So, hulle sou baie tyd as 'n man lang haar gehad het, hulle hom sommer gespot het. En vir hom gesê het, kyk, jy dink jy is 'n vrou, jy weet. En so, jy kan ooral eigenlijk goed genees. So, in sy geval was hierdie gelofte 'n saak van lewenslange toewijding aan die Here. En as ons gaan kyk na Samson, hy het die gelofte gehad, so hy moes daar die gelofte onderhou het, en hy moes dit volbring het, en hy moes dit gedoen het. Maar Christus het dit weer eens vervul. Kom ons gaan kyk na Samson se lang haar. As ons bietjie ook gaan kyk hierso na hierdie belofte, hy was afgesonder vir die Here, né? Die betekenis van Samson se lang haar. 'N Nasareër moes nooit sy haar gesny het nie. Maar hoekom? En dit is nogal vreemd dat ons duidelik gaan sien, Paulus skryf daar 1 Korintiërs 11, dan vers 14 dat 'n man skandelik optree as sy haar lank is, né? So 'n man se haar moes kort gewees het. So wat was dit? Dit was 'n simbool van sy toewyding aan God. Ten einde van God, om deur God geheilig te word, moet hy gewillig wees om voor die mense te verskyn, om op 'n manier dat ander mense om sy vraag. So hy moes homself basis verneder voor die mense, om voor God verhoog te geword het. As ons kyk na Jesus, hy het homself verneder voor die mense, om deur God verhoog te geword het. Ne? Hy was 'n simbool van volle oorgawe aan die wil van God. Dink gou 'n bietjie aan Jesus in die tuin van Getsemane. Vader, nie my wil nie, maar u wil. Ne? Hy was 'n teken van volkome toewyding aan die Here en 'n volkome skeiding van die wêreld. En as ons gaan kyk het bietjie B. Ramsbottom het geskryf het gesê Samson se sterkte wat hy van God ontvang het is nie letterlik in sy hare gelê nie. So sy krag was nie regtig aan sy hare nie. Dit lê in die skeiding en heiligmaking en volledige toewyding aan God, sy verlosser. Samson se krag soos ons verlosser se krag as 'n man was in sy toewyding aan God. Nou so daar gaan kyk ons nou net so soos wat ons ook toegewy moet wees in die Here. Nee. 'N les is daar vir ons om ook te leer in hierdie opsig, as ons kyk na die Nasareër van God. Jesus self was ook genoem die Nasareëner. Jesus die Nasareëner. Nee. So, as jy ook gaan lees, dan, hoe gaan ons oorwinning kry in Christus? In Romeine 6 kan jy kry. So, die vierde punt van gelyking, die vierde manier waarop Samson so'n prachtige, duidelike, geseënde beeld van Christus was, was in sy keuses wat hy gemaak het. So, as ons gaan kyk na sy, ek het dit terugkeer na die Nasareër toe, Jesus self was genoem die Nasareëner gewees, hy self het heilige lewe en vir God afgesonder, ne? Nou, sy keuses wat Samson gemaak het, die vierde punt van vergelyking, die keuses wat hy gemaak het, hierdie man het 'n onversadigbare liefde vir die hoere gehad, en as jy nou 'n bietjie Samson se lewe gaan lees, eerstens het hy 'n Filistynse heidense vrou geneem, Raar Rigters 14 vers 1, wat 'n direkte oortreding van God se wet was. Daarom het hy by 'n hoer ingegaan, Rigters 16 vers 1. Daar het hy sy kop op die skoot van Dalila gaan lê, wat ook bekend was as 'n hoer in die Filistyne, waar onder die Filistyne en so aan. En die woord, as ons bietjie gaan as die woord vertaal word wat vrou beteken hier, beteken 'n wille oorspelige vrou. So sy is eintlik 'n bietjie 'n loshekkie, né? Gewees. So, kyk ons na Samson se keuse en al sy vrouens wat hy gemaak het, was basies afvallig gewees. Hulle was heidense prostituie, né? So, dit is nogal bietjie erg. En al hierdie vrouens was deur God en deur daai Nasareëriese wet en alles was dit verbied gewees, né? Maar ek dink tog die meeste van die tipologie van Samson kan ons hierin sien. Want Jesus het gekom en hy het vir my bruid uit die heidene geneem.
Hij het gekom en een bruid uit die sondaars van hierdie wereld, wat met die wereld gehoreer het. My en jou, het Jezus gekom en hij het ons kom neem uit, uit die heidense volke. Nou as jy gelees in Romeine 11, ek gaan nou nie vir julle Romeine 11 lees, jy kan het self gaan lees. Romeine 11 beskryf het nogal baie mooi, waar hy sê van hoe Israel blind was en hoe hulle Jesus verwerp het en hoe die redding na die heidene gekom het. As ons gekyk toe Jesus op die aarde gewandel het, wat het hom gevind? Tussen die hoere en die dronkaards. Dis wat hom gevind het. Hy het nie soos hulle opgetree nie, hy het hulle gekom om hulle te red. So, in die skrif vertel is duidelik dat het ook van die Here was, Piet Simpson. Dit is die typologie daarvan. Rigters 14 vers 1, toe die Simpson afgegaan het, na Timna, sê hy, Timna, een vrou uit die dochters van die Filistijne, en hy het opgegaan het aan sy vader, sy moeder vertelling gesê, ek het een vrou uit die dochters van die Filistijne in Timna gesien, neem maar dan nou vir my as vrou vir my, maar sy vader, sy moeder sê vir hom, is daar aan die dochters van jou broers en onder my hele volk nie een vrou, dat jy heen gaan om een vrou uit die Filistijne nie, om ons neerdienis te neem nie, en Simpson sê aan sy vader, neem maar nou vir my, want sy geval my. Maar sy vader en sy moeder het nie geweer dat dit van die Here kom nie. Want hy het rede gesoek teen die Filistijne, in die tyd namelijk hierdie Filistijne oor Israel geheer, so dit was deel van Godse plan gewees, om die wereld te verlos, om Israel te verlos uit die hand van die Filistijne. En net so het Jesus gekom, en Odeile Matthies 10, wat hy gesê het, moet nie gaan op die weg van die verlore skape van die huis van Israel, of hy het gesê op die weg van die huis, nie, maar gaan op die weg, gaan hier na die verlore skape van die huis van Israel, en gesê vir die koninkryk van die hemel het nader gekom, en wat het Israel gedoen? Hy het Jesus verwerp, en omdat hy Jesus verwerp het, het die redding na die heidene gekom. So Simpson het godloos geraak in die keuse van sy vrouwe wat hy gekies het, en baie daarvoor gelei het. Maar ons groot en heerlijke soeverein en barmhartige God en verstandig en verontwaardig om goed te doen vir die redding van sy volk en die heerlijkheid van sy naam. Op dieselfde manier was alles wat dier die Jode en die Romeine gedoen is om ons liewe verlosser te kruisig, verskrikke kwaad en wreed, maar dit was inderdaad van die Here en deel van Godse krachtige plan tot ons verlossing. Jy sien net soos wat hulle die Filistijne toe vir Simpson op die einde van die dag doodgemaak het en dat het Israel bevry en verlos. Net so het ons Here ook in die kruis gesterf en ons bevry en ons verlos. Toe die Here Jesus Christus in die wereld gekom het om 'n bruid vir homself te kry, het hy die publiek, die heidene, die hoere en die sondaars as voorbeelde van sy liefde en genade verkies. Sy stamboom, nogal interessant van Jesus se stamboom, het ons gesê, nou weet ek 'n paar godsdienstige opie spring net so hoog, maar kyk 'n bietjie in Jesus se stamboom, het ons geseënde Here dier die geboorte homself geïdentificeer met sulkes. Sy oma was Tamar, onstuimige egbreker, Rahab, die hoer, Rut, die Boabitiese, en Batseba, wat egbreek gepleeg met David. Dit was typologies, Jesus het gekom vir al die sondaars van die wereld. So dit kan die fondasie van sommige, ek sê ons van baie godsdienstige mense, baie skok, as ons hierdie goeders gaan noem. Maar ek wil vir jou eindelijk sê, dit is wat vir Jesus gekom het. Ek wil vir jou sê, ek maak hierdie stelling, jy gaan nie gezonde mense in een hospitaal kry nie. Net so ek sal jy ook nie volmaakte mense in die kerk kry nie. Jy sien, dis juist die onvolmaaktes wat hier sit. Dis juist ek en jy wat Jesus nodig het, dis juist die sondaars, dis juist ek en jy wat nie volmaak is nie. Wat jy moet wees. Weet jy wat is die probleem met vandag in die wereld? Die wereld is te vol mense wat volmaakt is in die kerk soek. Terwyl die kerk hulle moet besef, maar luister hier so, ons is afhankelijk van genade. Nie een van ons kan self-righteous wees nie. Wat betekent self-righteous? Self-rechtvaardigend. Elke van ons besef, ek is 'n sondaar voor die Here. Ek is afhankelijk van genade. Ek was ook in die wereld in hoereerderij. Ek was ook 'n sondaar, ek was ook bevlek by die sonde. Maar Jesus het my bevry. Nou wil ek vir jou sê, weet jy wat, as jy ooit die perfecte kerk soek, as jy nooit die perfecte kerk kry, jy soek die perfecte kerk, en jy kry eventually die kerk, moet om asseblief nie gaan join nie, want dan gaan die kerk nie meer perfect wees nie. Jy weet, Simpson was die irritasie vir die Filistijne. Hy was 'n pyn in hulle achterkoppe.
kon iets anders gesê het. Maar ek wil vir jou vraag, is jy irritatie vir die duivel? Ek wil vir jou vandag vraag, is jy irritatie vir die duivel? Dink gou 'n bietjie hoe Samson die Filistyne geïrriteer. Hy het hulle frustreer op die hoogste vlak. Ga lees 'n bietjie daar se Rigters. Daai Filistyne het hulle hande vol gehad met Samson. Hulle het nie meer geweet hoe om hom te hanteer nie. Ek wil vir jou sê, jy moet 'n Samson wees in hierdie wêreld vir die koninkryk van God. Jy moet 'n irritasie vir die duivel wees. Ek sê altyd, as ek die dag doodgaan, moet die duivel sê dankie, Vader, hy is toe weg. Dis hoe ek en jy moet leef. Ek wil vir jou vra, is jy regtig 'n irritasie vir die duivel? Of is jy 'n struikelblok vir ander? Kom ons wees eerlik. As ons vandag kyk, hoeveel, as jy jouself moet toets, dink jy die duivel gaan feesvier as jy nie meer die dag daar is nie? As jy jou dankie toch, nou is haar mond gesluit, nou is sy mond gesluit, nou kan hy nie meer siele wen nie. Hoekom dink jy, val die duivel kinders van die Here aan, wat evangelisasie doen? Hoekom dink jy, val die duivel kinders van die Here aan in kerke en gemeentes aan wat evangelisasie werk doen? Hoekom dink jy kom maar skering in kerke? En hoekom kom maar siftings? En hoekom kom maar sulke goeders om in sulke gemeentes? Hoekom dink jy is daar altyd iemand wat wil kwaad saai in sulke gemeentes? Hoekom? Want hy wil hulle mond snoer. Ek wil sê, moenie jy toelaat dat jy 'n struikelblok is nie. Moenie jy toelaat dat die duivel jou gebruik om daai werk van die Here te beïnvloed nie. Wees jy eerder irritasie vir die duivel en sê, luister, nou, jy wil my aanval, wat jy hoeveel siele gaan ek nou wen? Jy wil my sê, jy wil dit aan my doen, jy wil my hierdie ding gee, jy wil my hierdie kwaal gee, hierdie siekte gee, watch wat doen ek nou. Hoe meer jy my aanval, hoe meer siele wen ek. Hoe meer motiveer jy my. Hoe meer aansla jy na my kant toe gaan bring, hoe meer siele gaan ek vir die Here bereik, hoe harder gaan ek preek. Dis 'n challenge om te vat daai. Ek sê, as ek hierdie challenge gaan sien, ek julle almal kyk weer net so in. Soos iemand wat nou na nuwe plaas ek kyk. Maar wie is bereid om my challenge te vat? Sê, hoe meer jy my gaan challenge, hoe meer jy my gaan aanvat, Satan. Hoe meer struikelblokke jy op my pad gooi, hoe meer motiveer jy my eintlik. Weet jy wat doen die duivel eintlik? Hy maak kinders van die Here moedeloos deur al die aanslae en al die goed. Hy moet jou eintlik motiveer. Want omdat hy jou so aanval, wil hy jou mond snoer. Dit moet jou eintlik motiveer om vir hom te sê, jy try my aanval. Nou gaan jy my watch. Laat my dink aan hierdie grappie, hierdie klein seentjie. Hy is verskrikkelijk stout, ne? En sy ma dreig hom. Sy sê vir hom, luister, ek gaan die dominee vir jou roep, laat die dominee met jou kom praat. En vragdag toe kom, na die aand kom die dominee nou huisbesoek doen. En die dominee praat met hy sê vir hom, maar luister hier so, man, jy moet nie so stout, is jy nie bang vir die duivel nie? Jy moet nie so stout, die duivel gaan jou vang as jy so stout is, man. Jy moet nie, en hy kyk en sê, nee, ek is nie bang vir die duivel nie, jy moet bang wees vir die duivel. Hy sê, nou, hoekom moet ek weer bang wees vir die duivel? Hy sê, want jy staan elke sonderdag daar en ons praat van hom nie, ek. Jy hoor wat ek vir jou probeer sê. Is jy irritasie vir die koninkryk van duisternis of nie? Wat is jy bereid om te doen om die verlore gaande wêreld te bereik? Kom aan, wees nou eerlik. Hoe lei het mense nie net geword met evangelisasie werk nie? Hoeveel verskonings gee jy nie net en dink jy uit as het kom by die werk van die Here nie? As al siele gewen moet word nie? Hoeveel mense wil nie meer uit hulle comfort zone uit beweeg nie? Ek wil jou vraag, kan God jou bietjie challenge om jou bietjie uit jou comfort zone uit te vat? Weet jy wat, ons is gestuur na die verlore gaande wêreld. Ek lees vanoggend, ek wys vir Eileen 'n prentjie vanoggend. En dit is nogal wragtig die waarheid. Jy sê die prentjie daar op Facebook. Hou op, ek kan nie presies sê hoe, dat ek het die prentjie nou presies, want ek hom gesyf op my foon. Hy sê, stop arguing with the saved, and start preaching to the lost. Hou op stry met die mense wat in die kerk is, en gaan preek eerder vir die wat verlore is. En dis eintlik wat ons eintlik moet doen, dis wat vir ons geroep is, gaan preek vir die wat verlore is, en die wat wil stry, ignoreer hulle. Preek jy na die evangelie. Ons is gestuur na 'n verlore gaande wêreld om verlorenes te bereik met die evangelie, met die reddende boodskap van Christus. Kan ek julle vertel, weet jy hoe baie mense is nog al buite wat nie die Here ken nie?
Weet jy hoe baie mense is daar wat nie die Here dien nie? Ek wil vir jou sê, moenie laat hulle jou negatief maak nie. Kom, kyk net na sy oorwinnings, Simson se oorwinnings. In hoofstukke 14 tot 16 is daar baie talle beelde van die kroeg, van die groot krag wat Simson besit het deur die gees van die Here. En nou gedink, Simson kon alleen nog vaardig geword het deur die gees van die Here. Net so met Jesus. Hy het wonderwerke gedoen, wanneer? Deur die gees van die Here, deur die Heilige Gees, né? Nou kom ons kyk 'n bietjie Rigters 14 vers 5 tot 9. En Simson het met sy vader en sy moeder afgegaan na Timna. En toe hulle by die wingerde van Timna kom, storm daar 'n jong leeu brullende op hom af. Maar die gees van die Here het oor hom vaardig geword. Daai is die hele preek op sy eie. Dink gou 'n bietjie, die brullende leeu. Wie kom na ons toe as 'n brullende leeu? En kom op ons af storm. Hy sê en die gees van die Here het oor hom vaardig geword en hy het verskeer soos mense bokkie verskeer. Hey, wanneer gaan jy daai brullende leeu kan verskeer? Wanneer die gees van die Here oor jou kom. Ok, toe gaan hy af en praat met die vrou, en sy het Simson geval, het hy daarna, het hy teruggegaan om haar te gaan haal, en toe hy uitdraai, maar die dooie leeu te kyk, was daar een swerm bye in die dooie lichaam van die leeu, en jenning, en hy het uitgehaal in sy hande, en aldeer geloop en eet, en as sy vader en sy moeder gegaan, en hulle gegee, en hulle geëet, maar dat hy die jenning uit die dooie lichaam van die leeu uitgehaal het, vertel hulle nie, want het was die wet, hy mag het nie gedoen het nie, jy mag iets van die dooie dier so geëet het nie. Net so by the way, nou gaan ek nog een bykie typologie van Jesus hier ingooi, wat in die lesing was, terwijl ek so praat, kom hierdie goed in het by my op. Jesus, hulle, die fariseers kom en sê, Here, die disciples, plik die aarde, die koring aarde op die land, op die sabbat, dit is nie geoorloof op die sabbat om te doen nie. Dit is, wat sê Jesus vir hulle? Die sabbat is gemaakt vir die mens, nie die mens vir die sabbat nie. En wat het Jesus gedoen? Hy het ook al die goeders gebreek, al die traditions gebreek, en dis die geest ook om die Jesus gekruisig het. So by the way. Och, dat is so baie vergelijk, so baie typologie. Ja, so Simson het die leeu doodgemaak het met niks, behalwe sy blote hande, het die Here Jesus die kop van die slang vermorsel. En verewig hom wat ons beskuldig en anders wat ons een brullende leeu is, om te soek wie mag verslind, vernietig, ter wat hy in die houtkruis van Golgotha gedoen het. En as gevolg van daar die houtkruis van Golgotha, daai leeu wat hy daar vertrap en verskeer het, het hy soetering van die ewige lewe na my en jou gekom. Amen. Die slagting van 1000 Filistyne met die eselskakebeen. Ek het 'n preek gedoen oor die eselskakebeen. Julle kan gerus daai preek gaan kyk, hy is op YouTube. Rigters 15 vers 15 tot 16. En hy het 'n vars eselskakebeen gevind en sy hand uitgesteek en het geneem en daar 1000 man mee verslaan. En Simson gesê met die eselskakebeen het ek 1 klomp, 2 klompe en met die eselskakebeen het ek 1000 man verslaan. Die Here gebruik steeds die kakebene van esels om sy werk te doen. Ek wil vir jou sê, jy mag dalk dink, hoe nuttig is een eselskakebeen vir jou, as jy hom daar in die veld kry? Is useless, nee. Maar die Here het daar die eselskakebeen gebruik, om 1000 man te verslaan. Net so, jy mag voel dat jy nutteloos en krachtig is. Jy mag voel, jy is een nuttelose eselskakebeen. Wat kan ek vir die Here beteken? Ek wil vir jou sê, dan is het tyd dat jy jou ware identiteit in Jesus vind. Dan is het tyd dat jy na die Here kom sê, Here, ek is die eselskakebeen, maar gebruik my, Here, laat u seën, u gees, ook soos met Simson wees, in my wees, laat ek ook kan gaan, en weet jy wat ek al vir jou sê, God neem die mens, soos ek en jy, soos wat ek en jy is, en hy gebruik ons, om vir sy koninkryk, oorwinning te gee, oor die vijand, as mense net sal bereid wees, om op te staan, en te sê, Here, gebruik my, Here, gebruik my, prijs die Here. Rigter 16 vers 28 tot 30, dit is toe Simson gesterf het, hy sê, toe roep Simson die Here aan en sê, Here, dink toch aan my en versterk my nog net hierdie een keer. O God, dat ek my oor een van my twee oe op die Filistyne kan wreek. En Simson slaan sy arms om die twee middelste pilare waar die huis op gerus het, die een met sy rechter en die ander met sy linkerhand en die leen teen hulle aan. En Simson sê, laat my sterwe saam met die Filistyne, en hy buig hom met krag so dat die huis inval op die voorste en op al die mense wat daarin was. So was dan die dooies wat hy by sy sterwe gedood het, meer as die wat hy in sy lewe gedood het. So Simson, ons groot verlosser, vrywillig sy lewe neergelê het vir ons. Net so het Jesus ook vrywillig sy lewe neergelê vir ons. Simson het sy lewe vrywilliglik gegee as 'n offer vir sy volk, so dat die Here hulle uit die hand van die Filistyne kon red.
Net so het Jezus ook gekomen en hy het sy lewe geoffer. Kyk wat sê Johannes, wat skryf hy daar in Johannes 10 vers 17. Daarom het die Vader my lief, omdat ek my lewe aflê, om het weer te neem. Niemand neem het van my af nie, maar ek leer het uit myself af. Ek het mag om het af te lê en ek het mag om het weer te neem. En hierdie gebod het ek van my Vader ontvang. En deur sy offer aan die kruis, vernietig en oorwin hy vir ewig alles wat my en jou sou vernietig het. Hy het die grootste oorwinning behaal in sy dood. Net so behaal Jezus die grootste oorwinning in die heelal met sy dood. Die wegdra van die poorte van die stad Gaza. En daar is in Rigter 16 vers 1 tot 3. Simson het na Gaza gegaan, daar hoer gesien by haar ingegaan, en toe die gesiet uit die tyding kry, Simson het hier ingekom, omsing hulle om en lê om die hele nacht voor by die stadspoort, maar die hele nacht het hulle stilgehou gesê, teen dagbreek sal ons om doodmaak. En Simson het gelet tot middernacht, maar teen middag het hy opgestaan, die deure van die stadspoort en die twee deurposte gegryp, en die met grendel en al uitgeruk en op sy skouers gesit, en het opgedra aan die top van die berg, wat teenoor Hebron lê. Nou hier kan ons ook, hierdie is een type van toe Jesus gesterf het. Hy het gesterf en hy was, en hy het gedink het om oorwin. Maar op die derde dag het Jesus opgestaan uit die dood. En daai, voor die graf was daar een groot klip gewees wat verseel was. Dit is die stadspoorte verseel was. En hy het ook opgepas daar, maar daai oggend toe hy opstaan, toe sien die klip is pad, papa. En Jesus staan uit die doodheid op. En die kettings van die dood kon hom nie meer keer nie. Prijs die Heere. Ek hoor het sê Romeine 8 vers 11, en as die geest van hom wat Jezus uit die dode opgewek het, in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike lichaam levend maak, deur sy geest wat in julle woon. Kom ons kyk na ander typologische ooreenkomste. Daar is geen rekord van Simsonse kinderjare nie. Net so die Bijbel ook, Jesus' kinderjare is onbekend in die Bijbel. Nou stop het gegoed op, maar dan nie voorlees hier, focus gegeen. In die apokryfe boeken is daar een boek, ek wil nie eigenlijk die ding so naam gee nie, wat dan vertel van die kinderjare van Jesus, en dan vertel hulle hoe Jesus te groot geworden, hoe het in een wonderwerke gedoen, hoe het in een kleivoelkies gemaakt, en dan het hy geklap en dan levend geworden, dan vertel het ook hoe het Jesus een onderwijzer vervloek, en die onderwijzer het verdroog, dood neergeval, en dan het hy weer die doodheid opgewek, en hulle vertel van Jesus wat een boelie, wat hom wil geboelie het, vervloek het die boelie het dood neergeval, en toe het hulle Jesus gesmeek om hom weer levend te maak, en al die goeders. En vertel het dus ook van Jesus' kinderjare. Ek wil vir julle sê, dit is een pot leens. Daai apokryfe boeken wat hy goed vertel, is nie die waarheid nie. Daai boeken is geskryf deur gnostiste. Dit is nie deel van die Bijbel nie, dit was nooit deel van die Bijbel nie, dit is ook nie uit die Bijbel uitgehaal nie. Daai boeke het ontstaan honderde jare na Christus, deur geloofsgroepe wat, sulke sektes wat ontstaan het, en wat hulle eie gebied, hulle eie dinge neergeskryf het. Hulle het van Jesus een bonatuurlike wese gemaak. Jesus was normale mens soos ek en jy op hierdie aarde. Hy het ook nie een wonderwerk gedoen het, voordat hy gedoop was nie, en voordat hy die Heilige Gees ontvang het nie. Sy eerste wonderwerk het hy gedoen by die bruiloft van Kana, nadat hy gedoop was, nadat die Heilige Gees op hom gekom het. Hy was net so Simson, het hy kragtig gehandel, en kon al wonderwerke plaasvind, wanneer die Gees van die Here oor hom gekom het. So al die ander boeken, al die goeders, wat die goeders vir jou vertel, bly weg van die goed af. Dit is sterk, dit is nie die waarheid nie. Dit is nie in die Bijbel gewees nie, het was nooit weggevat uit die Bijbel uit nie. Die Bijbelse wat ek en jou vandag het, van Genesis tot Openbaring, dit is die oorspronkelijke Bijbelse wat het was binnen die eerste 100 jaar na Christus. Daar is die boeken weggevat en weggelaat en goed is nie. Die laatste boek wat geskryf was in die Nuwe Testament is die boek van Openbaring. Dit is geskryf 90 jaar na Christus. So die Bijbel wat ek en jou vandag het, dit is die Bijbel. So, mense met op en met die nonsens van, daar is boeken uitgehaal en ons boeken weggesit, is alleen, dit is nie so nie. En net daar, gaan net mooi verduidelik het. Kom, ek was die beste van, kom, dit was Constantijn gewees, wat die boeken uitgehaal het, nee. Gaan kyk na die Rooms-Katholieke Bijbel. Die Rooms-Katholieke Bijbel het die apokryfe boeken in. Hulle het beslis die Rooms-Katholieke Kerk, nie oor die christelike geloof nie. By the way, net so klip in die bos. Okay. Simson was aangeval deur die leeu, maar hy het hom oorwin. Jesus was ook versoek deur die vyand in die woestyn, maar hy het hom oorwin.
gaan lees daar so Lukas 4, ne? Simson het 'n bruilof voorbereid vir 'n heidense bruid. Wat het Jesus gedoen? Johannes 14. Hy het gegaan om vir ons 'n bruilof voor te berei. Die Filistyne het Simson se bruid weggegee toe Simson weggegaan het van hulle af. Nou dat Jesus hemel toe gevaar het om ons plek te gaan voorberei, wat doen die vyand hier op die aarde? Hy probeer die bruid vernietig. Hy probeer die bruid wegkry. Simson het raaisels gepreek toe in die Filistyne. Hy het met hulle in raaisels gepraat. Wat het Jesus gedoen op die aarde? Hy het met ons gepreek in gelykenisse. Simson was verraai vir geld. Hulle het vir Delila betaal. Jesus was verraai vir 30 sikkel silwer. Sy eie volk het Simson oorgelewer aan die Filistyne. Gaan kyk 'n bietjie. Simson se eie mense het hom oorgelewer. Jesus se eie volk en mense het hom oorhandig aan die Romeine om gekruisig te word. Kan jy sien dat die woord is van Simson se tyd af? Dis Heilige Gees geïnspireerd. Simson se hare was afgesny, sy oë uitgesteek en geslaan en hy was geslaan en gespot. Toe Jesus gekruisig is, hy het 'n doringkroon gedra, hulle het hom gespot, hulle het hom geslaan voordat hy gekruisig was. God se krag het van Simson onttrek. Toe Jesus aan die kruis gehang het, wat het hy daar gesê? My God, waarom het u my verlaat? Simson het uit die doodheid opgestaan, as ek wil doen, hy was nie fisies dood nie, maar hy was, almal het gedink hy is dood. Maar hy het, so te sê, uit die doodheid opgestaan, om die Filistyne te oorwin. Jesus se opstanding uit die dood, het die oorwinning uit die vyand gebring. Is dit nie awesome, as ons so gaan kyk hoe die vervulling van die woord is nie. Romeine 8 vers 31 tot 39. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat self sy eie seun nie gespaar het, maar hom vir ons almal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het. Ja, meer nog, wat ook opgewek is, wat ook aan die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Wie sal ons kan skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benoudheid of vervolging of honger of naaktheid of gevaar of swaard? Soos die skrywe is, om u ontwil word ons die hele dag gedood. Ons is gereken as slagskape, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Want ek is verseker dat geen dood of lewe, of engele of owerhede of magte, of teenwoordige of toekomstige dinge, of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus, ons Here is. Wat kan jou skei van die liefde van God? Ek vir jou weer die vraag vra. Wil jy nie ook 'n kragtige slag vir die Here gaan slaan daar buite nie? Hy wat jou so lief gehad het, dat hy sy enige gebore seun vir jou gestuur het. Hy wat jou so lief gehad het, wat vir jou die prys betaal het, wat vir jou ook die oorwinning gegee het, oor die sonde, wat vir jou ook die oorwinning gegee het uit die doodheid. Wil jy nie ook vir hom een kragtige slag gaan slaan daar buiten nie? Wil jy nie ook vir hom een kragtige sielewenner word nie? Wil jy nie ook vir Jesus een Simson wees nie? Wil jy ook sê, Here, gebruik my om hierdie wêreld te bereik nie, om hierdie volk te verlos. Kyk, ons is die verlossers, ons is net gestuur om te getuig. Ons is net gestuur om die woord, die evangelie te verkondig. Maar weet jy wat, kan jy nie 'n bietjie gaan en 'n verskil in die wêreld gaan maak nie? En as jy dit nie self kan doen nie, wil jy nie betrokke raak nie. En sê maar, ons gaan siele wen vir die Here. Hoe kan ek siele wen? Henk, hoe gaan ek siele wen? Daar is so baie maniere. Ek gaan nie nou hierso alles noem nie. Maar daar is so baie maniere hoe jy kan betrokke raak. Praat met my as jy ook iets wil doen. Daar is so baie wat jy kan doen. Maar word 'n sielewenner vir die Here. Amen. Kom ons sluit af. Vader, baie dankie dat ons vanmôre weer eens uit die woord uit iets awesome kon leer om te sien. Here, hoe het u die Nuwe Testament vervul, Here, en hoe die Ou Testament vervul het deur die Nuwe Testament, Here. Here, is vir ons so awesome om te sien, Here, hoe dit wat gebeur het, selfs in Simson, Here, dat u dit volbring het, Here, aan die kruis. Here, daar is soveel wonderlike dinge in die woord, wat ons kan leer, Here, wat
Wat vir ons meer van u vertel, Here. Daarom wil ek ook vanmorgen bid, Here, dat mense ook sal uitgaan en die evangelie gaan verkondig daar buite. Here, dat ons ook so Simpson sal opstaan en sal in die Filistyne in die wereld, Here, sal verower deur u woord, Here, en deur die woord van ons getuienis, Here. Ek wil bid, Here, dat die man en vrou sal opwek om die evangelie te gaan verkondig daar buite, dat die koms van Jesus nabij is. Here, en dat daar een verlosser is, sy naam is Jesus Christus. Here, ek wil vanmorgen bid, dat man en vrou sal opstaan, Here, die oes is groot, die koms is voor die deur, die oes is groot, en die arbeiders is min. Here, ek wil bid vir geleenthede, om die evangelie te gaan preek. Ek wil bid, Here, vir geleenthede vir ons, om betrokken te raak, om meer siele vir Jesus te bereik. Ek wil bid, Here, vir boldness in mense se hart om op te staan, en sê, ek sal werk vir die Here, ek sal opstaan vir die Here. Vader, seën vanmôre hierdie woord in ons harte. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.